oase van Jezus' liefde. Een gemeente wat lief is voor Jezus en lief voor mekaar. Goeiedag. Net een en ander oor ons gemeente se eredienste en een paar ander sake in die tyd wat kom. COVID is nou skrikwekkend naby. In die verlede kon mens nog sê mense het dit gekry omdat hulle nie verantwoordelik genoeg was nie. Maar ek weet van talle mense wat elke denkbare protokol in plek gekaat het en nogtans COVID gekry het. En dit is sleg vir ons gemeente, want ons wil graag by mekaar wees. Ons verstaan ons is die liggaam van die Here. Ons wil daar wees vir mekaar. En ons wil mense ondersteun. Ons gaan dit nog doen, al kan ons dit nie fysies doen soos ons gewoond is nie. Gaan ons op elke denkbare manier doen, maar wat ons eredienste betref is die implikasie dat ons nie by die kerkgebou by mekaar sal kan kom nie. Daar sal wel eredienste wees, maar dit sal virtueel wees. Jy kan dit volg op die selfoon of op die rekenaar of TV by die huis. Ook die ander eredienste van ons gemeente, die aan die jeug en die kinders, gaan ook virtueel wees. Ons eerste nagmark in my maand was 'n reuse sukses gewees. En ons het so uitgesien na die volgende een, maar helaas, hy sou die 2 Julie wees, hy sal ook nie kan plaasvind nie. Dominee Natie se weggaan het ons nie tekenbord geneem. Maar uiteindelik het dit 'n baie geseënde proses geword. Jy kan die volgende week of wat 'n vraelys verwag per e-pos of per WhatsApp, waarin jy kans kry om saam te droom oor ons gemeente se pad vorentoe. Ons hoop ook om vir die binnenkort terugvoer te gee oor die pas afgelope 40 dae van gebed, as ook oor die stand van ons gemeente se finansies. As soveel mooie dinge wat gebeur. En ons sien uit om julle ook daarvan te vertel. As jy self COVID het, of as jy 'n familielid het, of iemand wat jy ken, of as jy dalk in isolasie is, mag die Here se teenwoordigheid en nabyheid baie naby beleef. Kyk mooi na jouself. Ons gesels weer.